Dit gaan daaroor om regtig net in alles ons wil neer te lê en dit wat ons wil doen, te sê, Here Jesus, ek vertrou meer as wat ek myself vertrou. En ek lê myself neer, ek lê my wil neer, dit wat ek wil doen. En ek laat U toe om my te leer wat U wil is en om berusting te vind in dit wat U wil is. En ek dink aan hierdie laaste paar weke in hierdie lockdown en waar ons in 'n situasie was wat ons in 'n plek was waar baie van ons nie wou by die huis gesit het nie en klomp dinge nie wou gedoen het nie, geforseer is om stil te raak en waar ons onsself heeltyd die vraag eintlik moes vra, Here, wat is U wil? Laat my wil, dit wat ek wil doen, ondergeskik wees aan dit wat U wil doen. Dat dit nie gaan oor my vlees en dit wat ek kan kry en wat ek wil hê nie, maar om te sê, Here, ek berus by wat U sê. En dat sy wil ons hartsbegeerte sal word, dat ons 'n hinkering sal hê na sy hart en na sy wil. Ek dink aan Jesus. Dis die verhaal in Johannes 4, net nadat hy met die vrou by die put gepraat het en waar vertel dat there will come a time when the true worshippers will worship in spirit and truth. En net na die gebeurtenis kom sy disippels na hom toe en hulle praat onder mekaar en hulle sê, gee die rabbi iets om te eet, gee vir Jesus iets om te eet. En Jesus se woorde aan hulle is, my voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het. En toe ek daai vers lees, toe dink ek myself, kan ek op 'n plek kom waarom God se wil te doen en nie net te aanvaar nie, maar ook om dit uit te stap en dit te embrace, kan dit my voedsel word, dit wat my voed, dit wat my sustain, dit wat my eintlik sterk maak en laat groei, om te weet, ek is besig om binne God se begeertes en binne sy wense te wandel en te beweeg. Kan my voedsel word om die wil te doen van hom wat my gestuur het. Jesus sê in Johannes 5 vers 30, as jy net so 'n paar bladsye aanblaai, hy sê daarso, I can of myself do nothing, as I hear I judge, and my judgment is righteous, because I do not seek my own will, but the will of the Father who sent me. 'n soeke, 'n hinkering, 'n honger, 'n versadiging om sy wil na te kom en sy wil te doen. Psalm 40 vers 8 sê die psalmskrywer, net so te blaai, hy sê, I delight, as jy gaan kyk in die ander woord daarvoor is, I desire to do your will, O my God, and your law is within my heart. Kan my begeerte, my grootste begeerte word, om God se wil te wil uitstap. Ongeag wat die fisiese prys rondom dit is, sal dit my wil wees. Matteus 6 vers 10 gee Jesus vir ons die modelgebed en hy sê, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Let your will be done as on earth, as in heaven, also so on earth. En dis een van die goed wat ons baie keer bid. Maar is dit regtig ons hart om te sê, Here, laat dit wat in die hemel manifesteer, wat u hart is, wat u begeerte is, laat dit hier op die aarde manifesteer, deur my u kind. Is ek bereid om te berus en myself te onderwerp aan sy wil? Want jy sien, die ding is, ek dink baie keer vir myself, ek vra myself, wat is God se wil? Maar sy wil is baie keer baie eenvoudig en duidelik daar vir my om te sien, want dit is so duidelik in die woord vir my beskikbaar.
En baie keer selfs baie keer die Heilige Gees wat met mense praat, maar ek kies om teen dit te gaan, want dit is net te moeilik, dit is net te uitdagend vir my vlees om homself neer te lê en om soos Jesus te sterf en om soos Elia, wanneer hy begin honger kry en wanneer hy vervolg word, om eerder te wil weghardloop en sê, ek speel nie meer saam nie, om te sê nee, my hartsbegeerte, my grootste begeerte sal wees, om dit te doen, wat God wil hê ek moet doen en wat sy begeerte is. En waar kry ons God se wil? God se wil lê vir ons duidelik in sy woord. Sy woord is vol van dit wat hy wil hê ons moet doen. Hy wys dit ook vir ons deur 'n verhouding, om met hom verhouding te hê, deur te bid en net by sy voete te sit en stil te raak en te weet dat hy God is. En om deur sy gees gelei te word. En al hoe ek deur sy gees gelei kan word, is om in 'n verhouding met hom te staan en te hoor wat sy hart is en wat sy begeerte is. Ek kan nie weet wat die begeerte is van my vrou as ek nie tyd met haar spandeer nie, as ek nie by haar hart uitkom nie. En so is dit ook in ons wandel met God. Ons het nodig om tyd met hom te spandeer, en dan wanneer hy vir ons sê, deur sy woord, deur die gebed, deur die leiding van die Heilige Gees, wat sy hart is en sy wil is, dat ons daarin berusting sal vind, en dat ons in gehoorsaamheid sal reageer daarop. Psalm 143 vers 10, it sê teach me to do your word. En ek dink dis die ding, baie keer, wanneer dit kom by die ding, as ons vra vir die wil en ons kry die wil, dan kom ons by die punt wat Psalm 143 vers 10 sê, teach me to do your will. Skus, dit was nie to do your word nie. Teach me to do your will, for you my God, your spirit is good. Lead me in the land of uprightness. En as om by die punt te kom wat ek gehoorsaamheid sê, okay Here, nou weet ek wat U wil is, maar nou moet ek reageer in gehoorsaamheid. En U moet my leer om dit te gehoorsaam, al kos dit ook wat. Soos ek vroeër gesê, die Bybel is vol van God se woord. En daar's menige voorbeelde in die woord rondom die dinge wat God wil hê ons moet doen, en in verhoudings met mense en in die werksarena, en ek wil net 'n paar gedagtes deel. Eerstens wil ek net sê dat wat seker die belangrikste ding is, bo alles, is die feit dat dis God se wil dat ek en jy gered word as sy kinders. Dis God se wil dat ons gered word. Want in Johannes 6 vers 39 tot 40 sê dit die volgende. Ek wil net sien te blaai. Dit sê daar, this is the will of the Father who sent me, that of all he has given me, I should lose nothing, but should raise it up at the last day. And this is the will of him who sent me, that everyone who sees the Son and believes in him may have everlasting life, and I will raise him up in the last days. Daai is so 'n bemoedigende woord om te weet, dis God se wil dat ek en jy gered word. God wil hê ek en jy moet hemel toe gaan. God wil hê ek en jy moet vir altyd en ewig saam met hom in sy koninkryk wees en saam met hom regeer en al daai lekker dinge. So dit is sy hart dat ons gered word. Dit is nie God se hart dat ons verlore gaan nie. Soos 2 Petrus 3 vers 9 dit praat daarvan, dit sê God is geduldig en hy gee soveel as moontlik mense kans om gered te word. Maar op die einde van die dag, dit bly 'n keuse. God gee ook vir ons baie inligting en inligting rondom sy wil, rondom verskillende arenas van ons lewens. 1 Tessalonisense 4 vers 13 praat van die feit dat God wil hê ons moet 'n rein lewe lewe.
1 Thessalonisense 4 vers 13, ek gaan dit net vir ons lees, dit sê, But I do not want you to be ignorant, brethren, concerning those who have fallen asleep, lest you sorrow for others. Skies, verkeerde vers 3. For this is the will of God, ek is nou by 1 Thessalonisense 4 vers 3. For this is the will of God, your sanctification, that you shall abstain, or should abstain from sexual immorality, that each of you should know how to possess his own vessel in sanctification and honor, not in passion of lust, like the Gentiles who do not know God, that no one should take advantage of and defraud his brother in this matter, because the Lord is the avenger of all such, as we also forewarned you and testified. For God did not call us to uncleanliness, but in holiness. Tot en met vers 7. God het ons geroep om 'n rein lewe te lewe. 'n Lewe wat uitverkoop is, 'n lewe wat gefokus daarop is om wanneer ander mense na ons kyk, vir Jesus Christus raak te sien. En ons lewe moet dien as our life is a life of worship. Ons lewe is 'n lewe van aanbidding, waar wanneer mense na ons kyk en deur ons aksies en ons optrede en ons woorde, wat dat mense sal sê, just see the worth of God in the life of that person. God is marvelous, God is wonderful. En dis wat mense moet sien. Efesiërs 5 vers 6, Efesiërs 6 vers 5 en 6 praat eintlik amper al van ons houding wat ons moet hê in die werkplek en in die wêreld daar buite. En dit sê daar vers 5 van Efesiërs 6, dit sê, Bondservants, be obedient to those who are your masters according to the flesh, with fear and trembling, in sincerity of heart as to Christ, not with eye service as men pleasers, but as bondservants of Christ, doing the will of God from the heart. Doing the will of God from the heart. En het praat daarvan, hoe lyk ons optrede in die werksplek? Daar waar jy werk, daar waar jy rondgaan elke dag, is jy besig om God se wil te doen? Is jy besig om in liefde op te tree? Is jy besig om die kwaad te oorwin deur die goeie? En are your words seasoned with salts? Dan in terme van ons optrede en ons omgang met die wat ons dalk vyandelik gesind is, of die mense van hierdie wêreld. En hy sê in 1 Petrus 2 vers 15. It's a beautiful vers. Hy sê 1 Petrus 2 vers 15. Ekskuus, ek blaai maar baie rond, maar is baie versies. En hy sê, For this is the will of God, that by doing good you may put to silence the ignorance of foolish men, as free, yet not using liberty as a cloak for vice, but as bondservants of God. Dan sê dit in vers 17, Honor all people, love the brotherhood, fear God, honor the king. Vers 15 praat daarvan, het sê that we should put to ignorance, or put to silence the ignorance of foolish men. Sodat wanneer mense na ons kyk, die wat ons te nakom en die wat ons sleg sê en van ons praat, dat wanneer hulle na ons optrede kyk, dat hulle kan sien ons is anders. En dat ons lewe kan dien as iets wat hulle kan nader trek om die ware God te kan sien. That we will look different in every aspect of our being. En dan praat dit ook in 1 Petrus 3 vers 17, of nie die volgende bladsy oor, die feit dat dit God se wil is, dat ons ter wille van sy koninkryk soms deur pyn en lyding sal moet gaan. As ek dink dit waardeur al die disippels is, drent almal van hulle is gemater en gemartel en doodgemaak as gevolg van hulle geloof in Christus Jesus. Jesus het gesterf. En vers 17 van 1 Petrus 3 sê,
For it is better, if it is the will of God, to suffer for doing good than for doing evil. En wat ek en jy net moet onderskei, wat eintlik daar sê, dis beter om deur pyn en lyding te gaan, want soms gaan ons deur pyn en lyding as gevolg van die feit dat ons droog gemaak het, en die feit dat ons aksies het gelei tot 'n gevolg, nê. En baie keer is dit ons eie skuld, maar daar is ook tye wanneer ons deur lyding gaan, terwille van die waarheid, en terwille van om God se naam groot te maak en te eer. En dis wat hy vir ons sê om eerder te ly, dis sy wil, eerder dat ons sal ly, as ons reg doen, as wat ons sleg doen. Dit is God se wil en hy gee dit vir ons in sy woord. En dan wat moet ons houding wees? Wat moet ons houding wees rondom die wil van God? En ek wil hierdie graag met julle deel in 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18. Hoor hoe mooi is hierdie. Dit sê, rejoice always. Pray without ceasing. And in everything give thanks. For this is the will of God in Christ Jesus for you. Rejoice always. Pray without ceasing. And give thanks in everything. For this is the will of God in Christ Jesus for you. En ek dink die geheim daar is, die sleutel daar is in Christ Jesus. Want ek en jy kan always rejoice, pray without ceasing, and to give thanks in everything nie doen sonder Jesus Christus en sonder die helper, die Heilige Gees wat hy vir ons gestuur het om ons te bemoedig en ons te vertroos in hierdie uitdagende situasies nie. En to rejoice always, om altyd bly te wees. Beteken dit nou dat ek nooit hartseer is nie? Nee, dis nie wat dit beteken nie. Ons is nie robotins nie. God het ons gemaak met emosies en om op maniere sekere goeders te reageer. Maar dit gaan daaroor om te besef dat ons gedryf word nie deur ons gevoelens en ons emosies nie. Maar dit is 'n saak van gehoorsaamheid aan God, om te weet dit wat hy vir ons beplan is soveel beter as enige iets wat hierdie wêreld kan bied. Nehemia 8 vers 10 wat so bekende verse sê, the joy of the Lord is my strength. En dat daarom dat ek my krag kan vind in die vreugde wat God my bied, om te weet dat soos Lukas 10 vers 20 sê, toe Jesus die disippels terugkom nadat hulle gaan bedien het en hulle vertel van die bose geeste wat hulle aan hulle onderwerp het, en hy sê moenie net bly wees om die bose geeste aan julle onderwerp nie, maar wees veral bly omdat julle name in die boek van die lewe opgeskryf is, en dat ons bly sal wees, veral bly sal wees omdat ons name in die boek van die lewe opgeskryf is. Jakobus praat daarvan, hy sê, count it all joy when various trials and tribulations come on your route. Count it all joy, want ons weet God is besig om ons meer en meer te verander om na die beeld van sy seun Jesus Christus gelyk te word en om waarlik net in sy gees te wandel. Dan die volgende een wat sê pray without ceasing. Nou daai ceasing praat nie daarvan dat ek 24/7 heeltyd net moet bid nie. Alhoewel baie keer as ek dink aan al die mense in ou se lewe en die dinge wat aan die gang is dit nie noodwendig 'n slegte ding dat ons 24/7 besig is om te bid nie. Maar daai ceasing, as jy gaan kyk in die Grieks, praat dit eintlik daarvan dat dis 'n term wat gebruik is vir wanneer 'n weermag ingegaan het om 'n stad in te neem, en wanneer hulle geveg het en hulle kon die stad nie inneem nie, en hulle het weggegaan en hulle het gaan hergroepeer, manskappe weer reg gekry en sterk gekry en dan weer teruggegaan en gaan veg en tot hulle eventually die stad ingeneem het. En dit gaan daaroor dat ons deur gebed aanhou sal bid en aanhou sal teruggaan. Dit gaan oor 'n konstantheid en om gereeld terug te gaan sodat ons die stad kan inneem.
En die woord sê ook vir ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose geeste in die lig. En ek dink aan 'n ou soos Nehemia, toe hy voor die koning was en die koning kon sien dat iets nie lekker is met hom nie, nadat hy die berig gehoor het oor dat dit nie goed gaan in Jerusalem nie. En die koning vra van wat is fout, en Nehemia het in daai oomblik het hy gebed opgestuur na God, en hy dadelik in daai oomblik, hy het nie iewers gou gesê wag, ek kom nou terug nie. Hy het in daai oomblik gebid tot God, vir dit wat hy daai koning op daai oomblik moes vra. En dit gaan oor 'n lewe van gebed. Daniël wat 3 keer 'n dag gebid het, al was daar 'n dekreet ingevaardig wat gesê het hy mag nie. Hy mag vir 'n maand nie vir sy God bid nie. He kept on doing it. En dit gaan oor daai lewe van gebed. En dan die derde ene is natuurlik om to give thanks in everything. En dit is 'n lewe van dankbaarheid. En ek dink partykeer het ons so entitled geword dat ons dink dit wat ons het, en soms dinge wat ons gehaat het en wat ons nie meer het nie, of dinge wat ons voel ons moet hê, so 'n leuen van die vyand. En the fact of the matter is, everything we have, elke klein dingetjie wat ons het, die feit dat ek hier kan sit en hierdie boodskap kan uitstuur, die feit dat ek kan asemhaal, die feit dat ek vanaand 'n bord kos gaan hê om te kan eet, dis alles net 'n geskenk van God. En ons het nodig om in 'n plek te kom waar ons so in dankbaarheid lewe vir elke klein dingetjie wat ons het. Ja, daar kom soms slegte goed op ons pad, en dit is nou nie om te sê noodwendig ons moet dankbaar wees as daar partykeer slegte goed op ons pad kom nie. Dit beteken nie dat ons noodwendig ons nou moet verbly daarin nie, maar dat ons steeds in alles vir God dankie sal sê, en vir hom te vra wanneer daar uitdagende goed kom, wat is dit wat hy my hierdeur wil leer? Wat is dit wat hy my wil leer deur 5 weke in lockdown? Wat is dit wat hy my wil leer wanneer my besigheid nie goed doen nie? Wat is dit wat hy my wil leer wanneer ek dalk iemand naby my in 'n verhouding afstaan of verloor, of iemand wat naby my wat tot sterwe kom? Wat is dit wat hy my wil leer in situasies? Maar steeds, Here, in dit, dankie vir u getrouheid en vir die genade. Ek wil dan net afsluit met Romeine 12 vers 1 en 2, en is 'n baie bekende gedeelte in die Bybel. En wat gaan oor ons lewe en hoe ons moet lyk, en ek wil dit net lees. Paulus sê vir ons in Romeine 12 vers 1 en 2, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is the good, acceptable, and perfect will of God. So die sleutel hierso is dat ons lewens letterlik vir God moet gee. Ek het nou daarvan gepraat. Our life, our being is an act of worship, where I'm laying myself down at the altar every single day, elke dag myself neerlê as 'n lewendige en 'n heilige offer wat vir God welgevallig is. En dit praat daarvan to show, or to, which is your reasonable service. En daai reasonable is die Griekse woord logikos, wat beteken, dit kom van die woordjie logika af. So wanneer ons besig is om te lewe soos die woord vir ons sê, is ons nie besig om iets buitengewoons te doen nie. Hy sê eintlik, dis hoe dit veronderstel is om te leef. Dis ons logiese diens wat ons veronderstel is om eintlik te gee. Dis wat eintlik van ons verwag word. En dan sê vers 2, do not be conformed to this world. En daai woordjie conformed, praat daarvan, dit verduidelik dit so as to have a similar outward shape. En ek vertel nou die dag vir my vrou, of so ruk terug toe, vertel ek vir haar van deesdae, hoe baie van die karre wat jy na kyk, al die verskillende brands, hoe hulle almal eintlik hoe hulle baie dieselfde lyk. As jy na die buite, die shape van meeste van hierdie karre kyk, of dit nou Toyota, of 'n Hyundai, of 'n Nissan, of wat 'n kar ook al is, die basiese shapes van die karre
lyk baie soortgelyk. Maar as jy eers naby die kar kom, dan kan jy die badge sien of die logo sien om te sien watter kar dit is. En Paulus sê eintlik vir ons hierso, do not have the same outward shape as the world. Sê daar, we as Christians have become so much like the world. Ons probeer so hard om in te blend in plaas van om eintlik heeltemal uit te staan. That our outward shape looks totally different. Dat dit nie moet wees dat mense eers omtrent tot by ons moet stap om die kar logoetjie te sien dat ons Christene is nie. Dat mense van ver af sal kan sien. We are not the same. We are set apart. Ons is totaal en al anders, want ons is in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld nie. En dis 'n vraag wat ek myself afvra. Wanneer mense my sien hulle Jesus. Wanneer mense my sien hulle die Vader, soos Jesus kon getuig het. Dat ander wanneer hulle hom gesien het, het hulle die Vader gesien en daai voorbeeld gesien. En dit gaan daaroor dat ek en jy totaal en al anders moet lyk, dat ons getransformeer sal word en that we will start having a renewed mind, dat ons toelaat that the mind of Christ becomes our mind, en dat Matteus 5, die Beatitudes, vanaf vers 4 tot 11, julle kan daai gaan lees, that will become our new norm, and that will become our lifestyle, en nie dit wat die wêreld vir ons sê en vir ons voorhou as nie normaal nie, want ons is veronderstel om aan te wees, because we're not of this world, and our outward shape should not look like the world. Daar's twee mense wat ek aan dink, aan Daniel en aan Esther, en ek kan eintlik vir Josef ook, daar was 3 mense wat ek aan kan dink, wat in die land waar hulle sukses eintlik behaal het, nie hulle eie homeland was nie. Josef het in Egipte sy sukses behaal nadat hy deur baie trials and tribulations was. Daniel het in ballingskap is hy verhef tot 'n eerste minister in Persië. As eerste minister is hy verhoog. Dit was 'n land waar hy nie vandaan gekom het nie. Hy was in ballingskap, en dan Esther ook. Sy was in 'n geheim. Niemand het vir 'n lang tyd geweet dat sy actually 'n Jood is nie. En sy was ook in 'n vreemde land waar sy koningin geword het. En al 3 van daai mense, they did not conform. Al 3 van hulle het opgestaan, en al 3 van hulle het hulle koninkryk en die koninkryk van God en dit waarvoor hulle gestaan het met lof verteenwoordig, and they did not conform to the nation they were staying in, en God het hulle verhef, en elkeen van hulle in 'n gesagsposisie kom plaas. En God sê vir ons vandag, hy sê vir ons, kom doen my wil. Hy sê in Johannes 10 vers 27, die wat my skape ken my stem. My skape ken my stem en hulle volg my. En ek wil in hierdie middag, in hierdie dag wil ek julle net aanmoedig om berusting te vind in God se wil. En by sy voete te gaan sit en te sê, Here, ek weet dat U God is. Hoog bo die hemel en hoog bo die aarde. Here, ek weet U planne vir my is goed, soos Jeremia 29 sê, vers 11 tot 13. I know the plans I have for you. Maar Here, ek weet ook, daai beteken ook nie noodwendig dat alles in my lewe maanskyn en rose gaan wees nie. Daar gaan dinge wees waardeur ek gaan, waar ek moontlik gaan moet ly, en deur verdrukking moet gaan, waar onaangenaamhede soms op my pad gaan kom. Maar Vader, ek weet, Vader, dit wat U vir my beplan in die toekoms saam met U, ver oortref. Die heerlikheid wat gaan kom, ver oortref die pyn en die lyding waardeur ek in hierdie huidige tyd moet gaan. So Here, ek wil, soos Jesus sê, my voedsel is om die wil te doen van Hom wat my gestuur het. My gebed is soos Jesus, Vader, laat U wil geskied, soos dit is in die hemel, so ook op die aarde. Ja, Here, ek bid dat U ons sal help, Here,
dat u begeertes in u hart ons hart sal word, en dat ons soos Jesus ook sal kan sê, not your will, of not my will, but your will be done. That is our prayer, Father, om ons wil neer te lê en te sê, hier is ons, Here, gebruik ons, en vorm ons, en maak ons net soos u wil, so that we will not be conformed to this world, but that through our lives we will be a living sacrifice that is holy and acceptable to you, and that through it we will prove what is your good and acceptable, perfect will, and that when others see that, they will magnify your name. In Jesus' name. Baie dankie julle, geseënde dag.